Vanaand in die nuus, Gautengse goudmyn bepaal lot van meer as 400 ondergrondse stakers. Herrie kring uit oor groot kokkedoor van ANC se opspraakwekkende bekentenis. Goeienaand en welkom by die nuus om 6:30. Die Gold One goudmyn het bevestig dat hy 401 van sy personeellede in die pad gesteek het. Dit volg op wat die maatskappy beskou as onwettige ondergrondse stakings by sy myn in Springs in Gauteng. Die optrede volg op interne tugprosesse wat gevolg het op die gewelddadige ondergrondse staking van 7 tot 11 Desember verlede jaar. Talle werkers wat hulle nie by die stakers wou skaar nie, is na bewering erg aangerand en met die dood gedreig. We can confirm that 401 employees have been dismissed. This is following the involvement in the illegal strikes of October and December last year. A further 140 employees are currently on suspension, with their hearings likely to take place within the next week. Die minister van Hoër Onderwys, Januarie, hou vol hy gaan nie bedank nie te midde van die NSFAS-sage. Dit volg op die organisasie teen belastingmisbruik se onthullings teen hom van omkoopry, korrupsie en wanbestuur by die nasionale finansiële hulpskema vir studente. Dr. Nzimande ontken die beweringe en sê hy oorweeg alle regsopsies. Intussen gaan die Demokratiese Alliansie strafregtelike aanklagte teen die minister indien. Die organisasie teen belastingmisbruik, OUTA, het verlede week bekend gemaak dat hy in besit is van opnames wat bloot lê hoe diensverskaffers na bewering miljoene rand se gunslone aan Nzimande, die voorsitter van die NSFAS-raad, Ernst Koza, en die Suid-Afrikaanse Kommuniste Party betaal het in ruil vir tenders en die beskerming van die diensverskaffers. Die DA-leier eis Nzimande se afdanking. We will write to President Ramaphosa and the Special Investigating Unit to demand that the scope of the SIU investigation be broadened to include now the alleged kickbacks to Nzimande and the SACP. The Democratic Alliance, including through our shadow ministers and our student organization, will initiate a mass mobilization campaign at campuses across the country to force President Ramaphosa to fire Minister Nzimande. Nzimande het tydens vandag se nuuskonferensie gesê probleme by NSFAS is nie aanduidend van enige korrupsie of bedrog nie. I wish to once again assure the South African public that as Minister of Higher Education, Science and Innovation, I have never used any money from any of my department's entities for the purpose of funding the South African Communist Party, as maliciously and falsely suggested in the outer report. Nor have I received any personal kickbacks from any of the service providers to NSFAS or any of the other entities falling under my departments. Die DA sê hy sal 'n versoek ingevolge die wet op die bevordering van toegang tot inligting indien om 'n afskrif te bekom van die werksmansverslag na die toekenning van die tenders. Die Afrikaanse Weerdiens het 'n waarskuwing uitgereik vir ontwrigtende donderstorms en swaar reën in verskeie dele van KwaZulu-Natal. Die plaaslike regering het rampbestuurspanne in onder meer Ladysmith en Newcastle ontplooi. Minstens 40 mense het volgens die owerheid sedert 1 Desember in vloede en storms in die provinsie gesterf. Sommige dele van KwaZulu-Natal het vir omtrent 2 weke koue en nat weerstoestande ondervind. Ewige reën het gisteraand oorstromings in die sakekern van Ladysmith veroorsaak. Kitsvloede het oukersaand die lewens van minstens 24 mense geëis. Volgens die owerheid word 1 persoon nog in die gebied vermis. Die regerende party het vir die land gejok. Dis hoe die politieke ontleder Dr. Ntsikelelo breakfast voel nadat die ANC se sekretaris-generaal Fikile Mbalula erken het die ANC het oud-president Jacob Zuma tydens die Nkandla-sage beskerm. Mbalula het partylede die naweek in Barberton, Mpumalanga tydens die kaderforum toegespreek. Hy het gesê dit is moeilik om 'n leuen te verduidelik en ruiterlik erken dat die ANC doelbewus die Nkandla swembad as 'n brandpoel herdoop het. Die veiligheidsopgraderings by die oud-president se huis het miljarde beloop, maar die ANC het Zuma tot elke prys beskerm.
Die party het destyds te midde van beweringe dat Zuma staatsgeld ingespan het om sy privaat woning op te knap, volgehou die sekuriteitsopknappings aan Nkandla gebiedend vir sy veiligheid was. Nou, 'n dekade later, het die beleerde regerende party se sekretaris-generaal vir die eerste keer die sluier gelig oor die swembad brandpoel debakel. Dit volg nadat Zuma aangekondig het dat hy hom agter die nuwe Umkhonto we Sizwe party sal skaar. In defense of our president, we went to parliament and opened an ad hoc committee and said a swimming pool is a fire pool. Die politieke ontleder, Dr. Ntsikelelo Breakfast, het Mbalula vir sy onthulling gekritiseer. So basically what he was saying is that the ANC lied to the country, which is quite unfortunate because they defended Msholozi at the expense of the country. And yeah, I mean, I'm sure that senior leaders of the ANC might take a swipe at him in private for saying that in public, but they should have never said that in the first place. Mbalula se bekentenis kom terwyl erge verdeeldheid die party in sy 112de bestaanjaar lam lê. Wetgewing wat 'n verbod plaas op die gebruik van die Nazi-saluut en die vertoning of verkoop van simbole wat met terreurgroepe verbind word, het vandag in Australië van krag geword. Die wet maak dit strafbaar met tot 12 maande tronkstraf indien die Nazi-saluut in die publiek gewys word of om die Nazi-simbool, die swastika of die van die SS parlementêre groep te vertoon. Die verkoop en handel in die simbole word ook verbied. Daar was sedert Hamas se 7 Oktober aanval op Israel 'n oplewing in antisemitisme en islamofobie in die land. Boere reg oor Duitsland het van dese week betogings verhewig teen die regering se planne om landbousubsidies uit te faseer. Konvoie trekkers met plakate het paaie en snelwegoproete versper. Die belastingstoegewing sal jaarliks geleidelik verminder word totdat dit in 2026 eindig. Die koalisieregering het verlede week enkele toegewings gemaak en besluit om vol te hou met 'n korting op voertuigbelasting vir landboumasjinerie. Ons gaan voort met die bulletin. Siviele eise van 7,5 miljard rand staar die Oos-Kaapse polisie in die gesig. Suksesvolle eise teen die polisie in die provinsie het in die 2022-2023 boekjaar meer as 47 miljoen rand beloop. Die eise wissel van onregmatige inhegtenisneming tot onwettige deursoeking en beslaglegging, sowel as aanranding en skietvoorvalle. Slegs in die eerste 4 maande van die huidige boekjaar is 15 miljoen rand aan eisers uitbetaal. Die departement van gemeenskapsveiligheid het die bedrag bevestig. 'n Voormalige staatsaanklaer, Vicky Rousseau, dagvaar die polisie vir 10 miljoen rand vir onregmatige arrestasie. Sy is in 2022 in hegtenis geneem omdat sy glo versuim het om die beweerde seksuele aanranding van 'n kind aan te meld. Die saak teen haar is in Mei verlede jaar teruggetrek, maar die ervaring was vir haar traumaties. The experience devastated me. I could not sleep. I had panic attacks. I could not go out of my house. How do I face the public? Jeffreys Bay is a small community. How must I now face the public that I worked with and I served proudly for 18 years in Humansdorp and explain to them why I was arrested, especially because the case was not withdrawn at that point. So for 6 months this was hanging over my head. Die DA sê die provinsie benodig praktiese oplossings om swak polisiegedrag te hanteer. The high amount of civil claims against SAPs in the Eastern Cape. Body cameras and cameras on vehicles should be introduced as part of a digital strategy to fight crime. This will not only act as a deterrent for bad behavior, but improve discipline. Die polisie sê hulle hanteer die kwessie van siviele eise en hoe om hulle dienste verbeter.
Various interventions have been implemented on provincial and national level to manage civil claims. These include training interventions, the enhancement of monitoring and inspection capabilities, improvement of effective command and control measures, and the strengthening of consequence management, including subjecting members to disciplinary action and the recovery of costs. Die polisiedepartement sê hy skaf tans kameras aan wat operasionele lede en speurders kan dra. Die dodetal in Israel se militêre optrede styg by die minuut, terwyl regspanne van Israel en Suid-Afrika hul betoog voorberei vir die saak donderdag by die internasionale geregshof in Den Haag in Nederland. Suid-Afrika vra die Wêreldhof om Israel opdrag te gee om sy militêre optrede in Gaza te staak, om enige dade van volksmoord stop te sit of om redelike stappe te doen om volksmoord te verhoed. Israel sê daar is geen gronde vir Suid-Afrika se saak nie en het die land van bloedlaster beskuldig. Israel het met lugaanvalle en 'n grondoffensief in Gaza begin uit weerwraak vir Hamas se verrassingsaanval op 7 Oktober wat 1200 lewens geëis het. Meer as 22.800 mense is intussen in Gaza dood en meer as 58.000 gewond. Suid-Afrika voer aan dat Israel versuim het om sy verpligtinge ingevolge die Volksmoordkonvensie na te kom. All attempts using other parts of the UN system, the United Nations Security Council and the UN General Assembly, but particularly the UN Security Council, where the United States has a veto, and but whose resolutions are binding on member states. They seem to have been completely unable to stop the conflict that is taking place. Sommige drukgroepe in Suid-Afrika is egter gekant teen die hofsaak. The South African Zionist Federation is concerned that the ANC is using the levers of state of our country, in particular the Justice Department and its associated budget, to protect its friends Hamas in the conflict with Israel, as well as other ANC allies in the region, Qatar, Iran and Russia. Die president het die land se standpunt verdedig. We are saying we stand on principle, and we were taught by the father of our democracy, who said our freedom will not be a true freedom unless the people of Palestine are free as well. So that is exactly what we stand on. Die Verenigde Nasies het gewaarsku dat dit bykans onmoontlik is om met humanitêre hulpleniging in Gaza voort te gaan. Gaza has become a place of death and despair. He said the humanitarian community has been left with the impossible mission of supporting more than 2 million people, even as its own staff are being killed and displaced, as communication blackouts continue. Die voormalige adjunkhoofregter, Dikgang Moseneke, sal Suid-Afrika as ad hoc regter verteenwoordig op die paneelregters wat die saak gaan aanhoor. Intussen sal 'n oorlewende van die Joodse volksmoord en voormalige Israeliese hoofregter, Aharon Barak, een van die regters wees wat Suid-Afrika se saak sal aanhoor. Die vervaardigingsbedryf het 2023 op 'n positiewe noot afgesluit. Absa se aankope bestuursindeks het in Desember tot 50,9 indekspunte verbeter. Dis 2,7 punte meer as in November. Die sake aktiwiteitsindeks het met 5 indekspunte tot 51,4 gestyg. Dit kan deels toegeskryf word aan die feit dat die vervaardigingssektor gebaat het by die effens laer fases beurtkrag in Desember. Nuwe verkoopsbestellings wat aanduidend is van die vraag na vervaardigde goedere het betreklik swak gebly en met 0,3 punte tot 46,3 gedaal. Volgens die Absa-verslag het vertragings by die landse hawens vermoedelik daartoe bygedra dat die afleweringstye van verskaffers aansienlik langer was. Die aankoopprysindeks wat die koste van produksie aandui, het betreklik laag gebly en die indeks staan op 62,1 indekspunte. En nou vir 'n oorsig van vandag se markaanwysers.
En op die JSE-termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Maart hoofsaaklik gedaal. Witmielies kos R3.827 per ton, wat R52 minder is. Koring is R18 goedkoper en verhandel teen R6.266 per ton. Die prys van sonneblom is R8.817 per ton en dit is R25 minder. En soja kos R8.460 per ton, wat R77 goedkoper is. En tenslotte vanaand in Las Vegas is die jongste tegnologiese nuwighede en uitvindings voor die opening van die CES 2024 tentoongestel. Van KI aangedrewe katoeters en robotte tot hologramme en exoskelette wat atlete help om vinniger te hardloop. 'n Tegnologiekonferensie waar die beste in besigheids- en verbruikerstegnologie bymekaar kom. CES is the World Cup for innovation and technology. It's the place where those with ideas gather with those with the business. So we'll have over 4,000 companies exhibiting here in literally 2.5 million net square feet of exhibit space, which is dozens of football fields of exhibit space. Die spulpunt by vanjaar se uitstalling is generatiewe kunsmatige intelligensie en hoe die tegnologie op verbruikersvlak ingespan kan word. Gevolglik sal telemaatskappye tydens die uitstalling inligting verskaf oor hoe hulle beplan om KI in hulle toestelle in te bou. This is the camera on the robot. It has a stereo camera. There's a laser pointer over here. Then there's a touchscreen display. Then we have a ball hopper, which throws the ball. There are speakers out there. There's a microphone. There's a LiDAR for autonomous navigation, and it also ensures that the dog does not get hit by the ball being thrown. There's a treat dispenser here. Finansiering vir generatiewe KI-projekte het verlede jaar 5voudig vermeerder. CES 2024 duur van 9 tot 12 Januarie. Ons is daarom nog van vlees en bloed. Baie dankie vir die saamkyk vanaand. Onthou, jy kan ons ook op YouTube volg. Soek net vir SABC Nuus en volg ons gerus daar. So verseker jy dat jy altyd op hoogte bly van die nuus van die dag in jou taal. Sien jou môre aand om 6:30 en net hier op SABC 2. Mooi aand verder. Totsiens. Goeienaand, hartlik welkom by die weer. Vir vandag sien ons reën word verwag in grootste gedeeltes van die land. Ons sien 'n 80% kans vir reën wat verwag word in dele van die Vrystaat, KwaZulu-Natal en dan ook in dele van die Oos-Kaap. Andersins mooi weer langs die Weskus. Vir môre word reën steeds verwag in grootste gedeeltes van die land. Ons sien dan ook miskolle wat verwag word in dele van Mpumalanga en dan ook in dele van KwaZulu-Natal. Vir vandag is daar 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van die Noord-Kaap en dan ook in die Vrystaat. Dan is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir swaar reën wat verwag word in dele van Gauteng en dan ook dele van Mpumalanga en dan KwaZulu-Natal. Vir môre is daar steeds 'n geel vlak 2 waarskuwing wat uitgereik is. Ons sien dit is steeds in dele van die Noord-Kaap en dan ook in die Vrystaat. Dan sien ons ook die swaar reën waarskuwing wat uitgereik is in Gauteng en dan ook in dele van Mpumalanga. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng verspreide buie en donderbuie, Pretoria 16:29 en dan Johannesburg 16:28. Ons volgende provinsie is Limpopo. Baie koel in die provinsie, Messina bereik 'n maksimum van 32 en dan Tabazimbi 21:30. Mpumalanga verspreide buie en donderbuie, Carolina 16:26 en dan Middelburg 16:28. KwaZulu-Natal nat in die provinsie, Ulundi 19:27 en dan Port Shepstone 18:26. In die Oos-Kaap nat in gedeeltes, koel in Willowmore met 14:31 en dan sien ons Graafrenet bereik 'n maksimum van 32. Baie mooi weer en koel in die Wes-Kaap, Lensburg 17:33 en dan Kaapstad 17:27. In die Noord-Kaap,
Kroeman 19:31 en dan sien ons bewolk en sonnig in Springbok met 'n maksimum van 29. Verspreide buie en donderbuie in die Vrystaat met Bloemfontein wat dan 'n maksimum van 30 grade bereik. Ons laaste provinsie is Noordwes, verspreide buie en donderbuie en dan sien ons Mahikeng bereik dan 'n maksimum van 30. Dit is dan al van my en die weerdiens 'n rustige aand verder.